Welkom by Sensele Life, waar ons jou help om een gezonder, gelukkiger jy te wees. Ek is Dr. Rita van Rensburg en in hierdie laaste aflevering oor bewustheid gaan ons gesels oor die lewensveranderende voordele wat bewustheid vir jou kind inhou. Toe ek ongeveer 10 jaar gelede met bewustheid kennis gemaak het, het ek waarschijnlijk net soos jy gedink dit gaan oor mense wat met gekruiste bene in 'n kring sit en ek was dadelijk seker dat dit nie vir my was nie. Maar dit is nie wat bewustheid is nie. Bewustheid kan deur enige een van enige ouderdom op enige plek en byna enige aktiwiteit toegepas word. Bewustheid is om bewust te wees van ons eie gedagtes en gevoelens en om te leer om in die huidige oomblik te leef deur daarop te fokus. Ek is al meer as 20 jaar 'n mediese dokter en het al hoe meer gesien en gehoor van hoe bewustheid probleme rakende geestesgesondheid by volwassenes sowel as kinders aanspreek. Ek het gesien dat hoe ingewikkelder ons lewens is, hoe belangriker is dit om in die oomblik te leef. Anders mis ons so baie van ons lewens. En nou is ek oortuig van die betowering van leef met bewustheid. Stres hou 'n groot bedreiging vir die gesondheid en leeruitkomste vir ons tieners in. En die tienerjare kan juist so 'n donker vrees aan te jaande tyd in jou tieners lewe wees. Tieners verkeer deesdae onder baie meer druk as die geslag tevore hulle. As ons die las van eksamenstres, toenemende huiswerk en sosiale druk wat op sosiale media versprei word byvoeg, is dit geen wonder dat tieners nou hoër vlakke van spanning beleef nie. En tog weet ons dat hulle minimale gesondheidshanteringsstrategieë besit. Dit is ontstellende nuus, omdat jong mense gedurende die tienerperiode aansienlike ontwikkelingsverandering ondergaan, veral in die dele van die brein wat noodsaaklik is om stres en spanning suksesvol te kan hanteer. Die prefrontale korteks is byvoorbeeld eers in die middel tot laat 20's volledig ontwikkel. Hierdie deel van ons brein is verantwoordelik vir die bestuur van emosies, fokusbeheer, besluitneming en empatie. Studies toon dat gereelde bewustheidsmeditasie die digtheid van grysstof in jou brein met die tyd verhoog. Dit help jou met jou geheue, empatie en besluitneming. Deur gereeld met bewustheid te mediteer, word die amygdala ook kleiner. Die amygdala is die deel van die brein wat verband hou met vrees, angs en spanning. 'N Kleiner amygdala beteken dus minder angs en spanning. In sy boek Brainstorm, The Power and Purpose of the Teenage Brain, stel Dr. Daniel Siegel voor dat om met bewustheid te leef, meer vesels vorm tussen die uitvoerende funksiesentrum van die brein, die prefrontale korteks, en die limbiese systeem, ons emosionele brein. Dit verbeter tieners se vermoë om hulle aandag, gedrag, emosies en denke te reguleer, terwyl hulle persoonlike welstand en verhoudings met ander mense ook verbeter. Hierdie navorsing is so indrukwekkend en duidelik dat groot instellings en ondernemings soos Harvard, Google, Apple en Nike daarop begin agslaan. Korporasies het opleiding vir bewustheid vir hulle werknemers en skole en universiteite reg oor die wêreld het programme begin om bewustheidsaktiwiteite vir kinders te ontwikkel. Dit verbaas my egter glad nie, want daar is niks so kragtig soos bewustheid om 'n menslike brein te help om te kalmeer, te reguleer en te herfokus nie, ongeag of jy groot of klein is, volwasse kind of tiener. Om die waarheid te sê, die uitwerking van bewustheid by kinders en tieners is selfs groter as by volwassenes, omdat hulle breine en liggame nog besig is om te ontwikkel. Hier is net 'n paar areas waar bewustheidsaktiwiteite ondersteuning kan bied om kinders se gedrag en emosionele welstand te verbeter. 1. Dit leer hulle om kalm te bly in stresvolle tye van die lewe. Ons leef in 'n vinnige tegnologiese wêreld waar kinders voortdurend met nuwe ervarings en uitdagings in aanraking kom. Kinders is baie keer onseker oor hoe om hierdie stres te hanteer en raak dan angstig. Bewustheidsoefeninge is uiters effektief om angssymptome wat by kinders mag voorkom, soos maagpyn, vinnige asemhaling, vinnige hartklop en sovoorts te keer, asook om hulle bloeddruk, asemhaling en harttempo te reguleer. 2. Dit verbeter sosiale vaardighede en kommunikasie. Emosionele intelligensie is die vermoë om ons eie emosies en die emosies van ander te identifiseer en te hanteer. Bewustheidsoefeninge sal jou kind help om hulle gedagtes en gevoelens beter te benader en hulle ook help om die emosies van ander mense te lees. Dit help hulle om te verstaan dat emosies positief of negatief van waarde is. As hulle meer in kontak is van hulle oomblik tot oomblik emosies, is hulle minder emosioneel reaktief. Verder is dit dan ook moontlik om meer aandag en deur dag effektief te luister en te kommunikeer met ander. Dit verbeter hulle selfbeeld.
Baie tieners sukkel met negatieve selfbeelde en is ongemakkelijk, ongenadiglik met hulle self. As gevolg van die klem wat bewustheid op selfaanvaarding en selfdeernis plaas, kan dit jou kind help om sy of haar selfbeeld aansienlik te verbeter. 4. Verbeter uitvoerende funksies. Bewustheid kan die uitvoerende funksies van jou kind se brein soos kognitieve beheer, werksgeheue en kognitieve buigsaamheid verbeter. Vir my, met een kind in sy finale jaar op school, is dit noodzakelijk dat hy sy punte moet beter kry. Akademies verwante uitkomste wanneer kinders leer om met bewustheid te leef, sluit in beter aandag, kognisie, as ook akademiese prestaties. 5. Meer positieve emoties en beter besluitneming. Die kern van bewustheid is 'n aanvaarding van die huidige oomblik, net soos dit is. Volwassenes wat slegs 15 minute van bewustheidsmeditasie beoefen, kan vinniger en beter besluite neem, omdat hulle minder geneig is om oor die verlede te top. Dit keer jou om besluite te neem, of hulle oor die toekoms te bekommer. As ons kinders leer om met bewustheid te leef, kan ons verhoed dat hulle oor die verlede top en daar vashak. In die verlede vasgevang, lei net tot slegte besluitneming, en as ook, dit kan verder tot angst en depressie lei. Baie van die angst en depressie wat ons aanvaar, word veroorsaak wanneer ons emoties vermy en weerstand bied teen ons eie gevoelens. Ons is geneig om ons kinders te ontmoedig om hulle intense emoties uit te druk, omdat dit ons ongemakkelijk laat voel. Dit is echter een van die algemeenste foute wat ons verhoed om 'n emotioneel intelligente kind groot te maak. Om aangename en onaangename gevoelens te ervaar, is universeel en het teken van 'n emotioneel gesonde mens. Bewustheidsaktiwiteite leer jou kind om hulle emoties en ervarings in die oomblik te aanvaar, sonder kritiese of negatieve oordeel. Dus word daar ruimte geskep waar emoties erken en gevoel kan word, en kinders hulle emoties kan deurwerk. Ons as ouers is altyd bekommerd oor die volgende ding op ons taaklys. Kinders leer wat hulle leef. Dit is belangrik om die suurstofmasker beginsel te volg. Plaas eers jou eie masker op jou gezicht, voordat jy jou kind help. Dit is so eenvoudig soos dit. As ons bedagsaam en respectvol teen ons kinders optree, word hulle op hulle beurt respectvolle, bedagsame volwassenes. Ons by Sensielie Life se wens vir jou is dat jy moet herontdek hoe jy met bewustheid kan leef, want hoe meer ons met bewustheid in die huidige oomblik leef, hoe meer kan ons kinders se aangebore vermoë om in elke oomblik daar en bewus te wees, waardeer en koester.